bewaar jou hart. Dis wat Salomo sê. Nogal interessant dat Salomo dit vir sy seun sê, bewaar jou hart, die ou vertaling sê, want daaruit kom die oorsprong van die lewe. En ek wil dit so bietjie anders draai in die tweede sin daar, en dit is, ek en jy moet uit die gewoonte uitkom om reaktief te leef. Ek dink baie van ons, wat ons doen in ons lewe, is reaktief. Nou wat beteken reaktief? Reaktief beteken, dat hier iets gebeur en nou reageer ek net daarop. En wanneer my lewe 'n reeks van reaksies is, dan lewe ek 'n reaktiewe lewe, met ander woorde, ek doen net wat die omstandighede van my vereis. En die Here verwag van ons om 'n proaktiewe lewe te leef. Met ander woorde, daar sekere beginselbesluite wat ek geneem het. Ek leef volgens die woord van die Here en ek gryp die Here Jesus aan in my lewe en dis waarop ek leef en ek neem my besluite vanuit dit, nie vanuit dit wat in my lewe gebeur het nie, goed wat skeefloop nie. Nou daar's altyd 'n komponent waar ek reaktief gaan leef, want daar gaan goed gebeur in my lewe en ek kan dit nie ignoreer nie. Maar dit moet nie oorheersend wees in my lewe nie. Spreuke 4 vers 23. Wees veral versigtig wat met in jou hart omgaan, want dit bepaal jou hele lewe. Dit kan 'n groot uitkoms wees. Is dit 'n mooi prentjie of dit spring sommer so uit. Want hier is die ding. Wie van julle het al in 'n onbewaakte oomblik iets gesê, iets gedoen of gereageer wat verhoudings tot skade lei? Of wat jou 'n werksgeleentheid gekos het of 'n projek gekos het of wat dit ook al is, maar dit het jou teruggesit. En dis die gevaar daarvan om reaktief te leef. Wanneer ek reaktief leef, het die Here die minste sê in my lewe. Dit wanneer ek onmiddellik uit die vlees te besluit neem. En dis hoekom dit so belangrik is dat ons bidders moet wees. Dis hoekom dit so belangrik is dat ek my hart moet bewaak deur om gereeld te bid en gereeld by die Here Jesus se voete tyd te spandeer, sodat wanneer ek in die dag uitgaan, dat ek nie gereed is om op elke ding te reageer soos wat my vlees dit wil hê nie. So, ek weet, jy weet dit dalk reeds. Maar 'n vinnige reaksie of 'n vinnige besluit vandag kan baie skade doen môre. En meeste van ons wat hier sit, het dit reeds beleef. En baie van ons, dalk nie meeste nie, maar sit vandag nog met die gebakte pere van 'n ding waarop jy vinnig gereageer het. En weet julle, langtermyn doen dit ook skade aan ons gesondheid. Dit doen nie net skade aan ons verhouding met mekaar en met die Here nie, maar dit doen skade ook aan ons gesondheid en daarom moet ons teen dit opstaan. Nou, wat is die antwoord daarvoor? Die vrug van die Gees. 2 Timoteus 1 vers 7 sê, die Gees wat God ons gegee het, kan ons dit saam lees? 1, 2, 3. Die Gees wat God ons dit vul ons met krag, liefde en selfbeheersing. Wie beheer oor my lewe? Ek. In vennootskap met die Heilige Gees onder die autoriteit van Jesus Christus, maar ek is in beheer. Ek moet selfbeheersing toepas. Ek weet nie wie van julle was lief om appels te swaai op skool nie. Dis nie mooi nie, nee. Maar dit laat my dink aan die twee seentjies. Jannie is 'n moeilikheidmaker en nou Gertjie is daar by die hoof en maar Jannie soek altyd skoor met almal. En hy sê Jannie, wat het jy vir jouself te sê? Sê maar Gertjie het eerste teruggeslaan, meneer. Nou dis presies wat dit is om reaktief te wees. Is altyd gereed vir 'n bekleierery. Spreuke 4 vers 23. Wees versigtig. Bewaar jou hart. Maak seker dat jy in beheer is van wat in jou hart omgaan. Sodat dinge nie net kan opspring nie. Want ek dink partykeer is die tempo waar ons leef so vinnig dat eintlik kan ek is altyd 3 tree agter myself. Wie van julle voel partykeer so? Jy's altyd 3 tree agter jouself en jy is soos hierdie ou wat net aan die tou vashou en jy ek weet nie wie van julle het al op 'n tube agter 'n motorboot aangery nie. Dis van die skrikwekkende oomblikke in 'n mens se lewe. Maar ek en jy moet dit doen. Ons moet ons harte bewaar en ek wil jou mooi vra, dalk sukkel jy juis hiermee dat jy's 'n vinnige persoon. Maak dit 'n gebedsaak. En kry iemand om saam met jou te bid. En kry iemand om jou verantwoordelik te hou. Want daai bring nie eer aan die Here nie. Ek moet my hart bewaar. Ek moet seker maak, dit wat in my hart is, is wat die Here wil hê. Want dis waaruit ek my besluite moet neem.